Ja, welkom by hierdie sessie. Ek hoop dat jy 'n wonderlike tyd saam met die Here gehad het en dat jy bietjie kon verder kyk na die sessie wat ons gehad het en bietjie dieper gedink het oor agape en die liefde van die Here. En weet jy, dis net die Heilige Gees wat dit vir ons kan oopbreek en dit 'n werklikheid kan maak in ons lewe. Maar kom ons bid nou weer saam. Heilige Gees, kom in ons lewens in. Kom neem oor. Koffel elke sel van ons liggaam met die liefde van die Here Jesus. Here ons wil so graag u agente hier op aarde wees. Ons wil so graag in lyn wees met u woord. Ons wil so graag aangevuur wees deur u Heilige Gees. Want jy het gesê jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en jy sal my getuies wees. Dankie daarvoor, Here. Geskenk ons lewens in hierdie sessie ook vir U. Kom lei ons, kom leer ons. Ons wil soos die eersgangers met brandende harte in U teenwoordigheid wees. Dankie daarvoor. Amen. Was dit vir mekaar gesê dat daar 'n hartsverandering sal moet plaasvind en daarom in hierdie gedeelte harte sal moet verander. Dit gaan nie net teorie wees en jy gaan dit nie net kan inoefen nie. Jou hart en my hart sal moet verander soos wat mens hierdie bestanddele op hierdie foto in kos gooi en die smaak verander sou verander die smaak en jy sal sien die term hier op die skerm lêw shma dis lewe is hart en shma is hoor en doen maar voordat ons daarby kom kom ons by hierdie skrifgedeelte en ek skryf daarbo laat jesus se seën wens waar word hoekom sê ek dit want toe hierdie woorde toe jesus hierdie woorde oor sy disippels uitgespreek het was hulle alles behalwe dit. Dit was 'n seën. Dis woorde wat hy in hulle lewe ingespreek het. Daai klompie staan daar voor hom uit een lopende klomp manne uit verskillende oorde met verskillende agtergronde, rof en grof en meer verfyn en meer uh opgevoed en die hele klomp is bymekaar en nou moet hulle met mekaar klaarkom vir 3 jaar. Nou kyk Jesus hulle so want onthou Jesus was intentioneel. Hy was gefokus op sy disippels en hy het hulle so gekyk en hy het besluit: "Julle is die sout van die aarde." <laughs> maar as hy sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks meer werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Ek kyk hy hulle weer so, seker net met sy deernis. Julle is die lig van die wêreld. Ag, hulle verstaan nie 'n woord wat hy sê nie. En dan verduidelik hy vir hulle, 'n stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis disipels laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik die punt is hulle was dit nie maar Jesus sê ek spreek dit in julle lewens in julle is die sout van die aarde julle is die lig vir die wêreld maar wat het dit verander. Hulle harte moes verander. Weet jy, as jy sien en lees hulle worsteling tot by die kruising, het hulle amper nie verstaan wat aan die, aan die gang is nie. Dis eintlik eers na Jesus se hemelfaart, toe die Heilige Gees hulle verander het, toe hierdie hart wat hoor en doen in hulle lewens se waarheid geword het. Maar waar kom ek aan hierdie term? Jy se onthou dat Salemo het 'n Een konings 3 het hy alles gedoen wat Dawid gedoen het maar hy het nog nog steeds op die hoogtes gaan offer en hy was by Gebion en toe kry hy hierdie droom en God vra vir hom Salomo wat wil jy hê en ek het die ou Afrikaanse vertaling gekies om dit dit vir my beter sê wat ek hier wil sê hy sê gee dus aan u knegg 'n opmerksame hart En Hebreëse is lewe sma om reg te spreek oor die volk om tussen goed en kwaad te onderskei want wie sou hierdie talryke volk van u kan regeer moeilike klomp <laughs> hoor net hierdie um the message wat hy skryf here's what i want give me a god listening Woow, oh, dit is 'n mooi vertaling. Dis idiomaties, maar dis mooi. A God listening heart. Here dat ons hier kan hoor. Here dat ons harte verander kan word. Dat ons sal lewe dit wat ons hoor en doen. A God listening heart so I can lead your people well, discerning the difference between good and evil. For who on their own is capable of leading your glorious people? Praat hy praat daar van die dis die die se verbondsvolk, 'n ewige verbond wat met hulle gesluit is. Maar hy vra hier, hy vra nie vir geld hy nie, vir nie, hy vra nie vir rykdom nie. Hy vra eintlik hier: Here, dat ek u geregtigheid sal soek. En wat het die Here gedoen? Hy het alles ekstra gaan byvoeg Levshema hoorie wat sê die complete jeweš bibel Adonai teach me your way so that i can live by your truth make me single hearted so that i can fear your name hier sien dis nie hierdie dubbel sindigheid hierdie dubbele hart wat Immande dit eendag moet ons gesê jy moet jy moet gebalanseerd wees. <laughs> jy moet gebalanseerd wees, jy kan nie so godsdiensdig wees nie. Wat is gebalanseerd? Dis albei voete in die woord van God. Dis nie een voet in die wêreld en een voet in die Bybel nie. Waarmee vul jy jou lewe? Is jy single haterd? Mag die Heilige Gees dit vir jou beclaim toon hoe belangrik dit is om single-hearted op God te fokus. Weet jy die boek wat ek van Madame Guyon lees en dit wat ek beoefen, die gebedsmetodes wat ek beoefen, dan beleef jy die hele dag hierdie onderliggende teenwoordigheid van God. Want jy weet as jy as, as jy fokus op God, fokus op sy woord Dan selfs as jy jou werk doen, is daar hierdie melodie in jou hart van single-hearted wees. Waarmee vul jy jou lewe? Wat trek jou aandag af dat jy dalk nie single-hearted is nie. Maar hierdie levenschema, hierdie fokus kom net deur die woord Kava. Be still and Wait. Hierdie wag is in Hebreëswa, en ek kry dit hier in hierdie skrifgedeelte in Jesaja 40 vers 28. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? Die ewige God is die Here. Daai Here is Jahwe. Skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie. Daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermeëdigvuldig die sterkte vir die wat geen krag het nie die jonges word moeg en mat en jong manne struikel selfs maar die wat op die Here wag die wat op die Here gawa kry nuwe krag hulle vaar op net vleuels soos die arende hulle hardloop en word nie moeg nie hulle wandel en word nie mat nie die wat op die Here wag. Glooi jy dit? Glooi jy dit of is jy kragteloos vandag? Kom ons kyk bietjie verder. Wat sê dit? 'n Hart wat hoor is 'n hart wat wag. Maar wat beteken hierdie maar die wat op die Here wag? Wat is hierdie kawa? Daai woord beteken 'n paar goed. Dis letterlik om in mekaar te bind dink aan 'n vlegsel dink aan 'n kietke brood galabrood wat mense by die shabat eet uh, gebruik dink aan die tsitzit van die die priestly shawl die gebedskleed uh, die talit wat gevleg is dink aan die drie eenheid ek en jy met die gees van god in ons kan kavah wees by God om ingevleg te wees met God. Dit kan ook wees om te versamel. Jy sien as jy so ingevleg is, dan versamel jy krag. <laughs> Dit kan ook wees afwagting. Afwagting op die woord van die Here, afwagting op 'n uh, 'n uh, antwoord, 'n uh, verwagting. Here, U gaan my antwoord. Here, U woord gaan waar word. Dan soos op 'n soldaat of op jou wagpos te wees. En dan geduldig te kyk te kyk totdat daai stofwolkie daar in die verte opkom wat is daai stofwolkie dis dis 'n ruiter wat inkom wat 10 teen 1 die antwoord bring wat ek voorwag om net te vertoef uit om leef beweeg in is ek sê Handelinge 17 vers 28 uit om leef beweeg en is ek ek is deel van die wynstok die wingerdstok sê Johannes 15 wag vir iets of ek wag vir iemand en dit is wat ka waar is die wat op die Here wag vir my op die oomblik in die seisoen wat ek is is to be with him i'm a human being i'm not a human doing ek is net by god ek spandeer Sou vir alles moontlik is wat ek kan in my genade is die Here maak my in die nag wakker. As ek net kan wees by hom. Dis net by hom wag, wees vertoef, sien hoe jy by hom is. Kom ons kyk na Romeyne, ag Mattheus 6 vers 6. Wat sê Mattheus 6 vers 6? Jy moet dit moet nou ken. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe. Nee as jy bid, gaan in jou binnekamer Hierdie Afrika Nuwe Afrikaanse vertaling sê maak die deur toe en bid tot die Vader, jou Vader wat jy nie kan sien nie, jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wat sê hy hier? Gaan in jou binnekamer. As dit goed gaan met jou, gaan in jou binnekamer. As dit sleg gaan, want die geveg, ek glo, die geveg wat jy daar veg, die oorwinning wat jy behaal in jou binnekamer, die beloning is dit manifesteer in openbaar. Romeine 12 vers 1 het soos 'n refrein in my lewe geword want daar staan hier nou: Doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God, op grond van alles wat Paulus in Romeine 1 tot 11 geskryf het. Is die groot ontferming van God geë julleself. Kawaa julleself aan hom aan aan God as 'n lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. En dan sê hy, dit is die wesenlike van julle godsdienst. Eintlik staan dat dis die wesenlike van julle lewenswyse van aanbidding wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Laat God julle verander deur julle denke te transformeer. Want as jou denke getransformeer word, word jou hart getransformeer. Maar daarvoor moet jy kwaa, daarvoor moet jy wag, daarvoor moet jy by God wees. Dan sal jy kan onderskei In hierdie tye waarin ons leef, moet ons kan onderskei, nie net weet nie, kan onderskei wat die wil van God is. Wat vir hom goed voorhof? Goed aanneemlik, heilig, volmaak, allerheiligste is. Jesaja 50 vers 4 tot 5 staan daar. Die Here my God het my geleer om die regte woorde te gebruik sodat ek die wat moeg is kan moed en praat elke môre laat hy my opnuut luister lev shma my hart luister hy laat my luister soos 'n leerling moet luister die Here my God het my geleer om te luister En dan sê Jesaja 43 vers 1: Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Jakob, wat jou gevorm het, Israel, moenie bang wees nie. Ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Hierdie is alles die produk van lev shama, 'n hart wat hoor. Maar om 'n lev shama te kry, moet 'n kava, moet ek wag op die Here. En hierdie wag wat vir my innerlike sterkte dat ek soos 'n are kan opstyg. Weet jy op die oomblik bid ek Efesiërs 1:3 en, en ek het dit uit my kop uit geleer. Dit het dit het eintlik net gebeur. En as ek in die nagte wakker word, dan bid ek vir jou. Wat op hierdie lys is en wat hierdie kursus saam met my doen, dan bid ek dit vir jou. Maar weet jy 3 vir 16 sê ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Die ou vertaling sê dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid om krag met krag versterk te word deur sy gees na die innerlike mens. Julle Hy sê hier, hierdie krag wat in ons werk, is dieselfde krag wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Weet jy wat? Ek bid dit op in jou lewe in, op die oomblik. En ek bid dit in my lewe in. Ek sê baie keer vir die Here, Here, miskien gaan ek nooit hier op aarde die vrug sien van wat ek in mense se lewens in bid en wat ek in my eie lewe in bid nie. Soos George Müller, toe hulle sy gebedslys kry, toe sien hulle dat van die gebede was eers beantwoord na sy dood wil oh, ek biddie hierdie in jou lewe in en ek bid dat die Here dit sal antwoord as jy dit nie nou ervaar nie ek vertrou hom saam met jou vir hierdie innerlike sterkte may grant you out of the rich treasury of his glory to be strengthened and reinforced with mighty power in the inner man die lewe die hart die inner man die lewe by the holy spirit in him, himself indwelling your inmost being and personality weet jy dis wat gebed is ek wil 'n reeks oor gebed doen as jy vir my wil laat weet 'n reeks oor gebed maar weet jy wat's gebed dis nie wat ons dink dit is nie ons wil net dinge van die Here vra vir my is gebed op die oomblik hierdie indwelling of god in the inmost en wanneer ek bid is dit daai koneksie wat ek met met God maak. Ek en hy het gemeenskap. Ek word 'n aanbidder voor ek 'n voorbidder en al hierdie ander goed doen om gebed te mobiliseer. Ek is I'm a human being. Ek is by hom. Ek ontwikkel my live shumma my hart wat luister deur te kawa, deur te wag op die Here en daarom sê Dawid Be still and know that I am God. Dis net as jy diep asemhaal. En in die storm net sê stop, Heilige Gees, kom in hierdie situasie in. Be still and know that I am God. En dat die storms van hierdie gaan lewe gaan lê want weet jy wat? Dis die tydelike. Dis die plastiek. Die ewige, die werklikheid kom. En dan is dit jy en God en ek moet my hart nou voorberei maar hier op aarde om sy agent te wees moet daar 'n lewse ma hartsverandering plaasvind 'n hart wat hoor en doen en dit groei en groei en groei tot die dag dat ek my asem uitblaas maar nou is dit wisselend weet dat ek God is Dit is my so belangrik dat jy sal gaan stil word Wat is die hindernisse om meer op die Here te kan wag? Wat keer jou dat jy nie tyd het om op die Here te wag nie? Ons het mos nie tyd nie. Vra die Heilige Gees om in jou te openbaar. Waarmee hou jy jou besig wat nie nodig is nie? Wat nie bydra tot lewensgemeen nie, wat jou nie laat kawan nie. Want dan wil jy ons wil so graag vasin bid, want alhoor sê die Here moet ons nou antwoord, want as ons nou vasin bid dan draai hy ons sy arm en dan gaan hy ons nou goggo -go vertel hoe moet ons nou ons lewe aangaan. Werk nie so nie. Het werk nie so nie. Jy die Here werk nie soos 'n skakelaar dat jy hom skakel nie. Nee, dit is 'n lewenswyse, dit is 'n vloei saam met die gees. Wat is die hindernisse? En ek wil hê jy moet aan drie alternatiewe maniere kan dink waarpop jy kan stilte tyd hou sodat jy meer op die Here kan wag. Miskien lees jy te veel op die oomblik. Ek wil nie gedagtes by jou plaas nie. Miskien is jy te besig met Bybelstudie met jou verstand. Miskien wil die Here net hê jy moet sit. Wat is daar alternatiewe maniere? Jy kan vir my skryf as ek jou kan help, maar ek wil jou nie voorsê nie. Ek wil hê jy, jy moet gaan dink. Hoe sal jou lewe anders wees? en dinge en meer innerlike sterkte en vrede kan beleef. Hoe sal dit anders wees as hierdie hart wat horen doen single minded kan groei? Hoe dink jy? Hoe sal jou lewe anders wees? Nou ja, kwaljay geniet dit saam met die Here en mag hy dit vir jou 'n wonderlike tyd maak as jy ervaar hoe jy in die Here se paadjies net so vervleg raak hoe jy nie altyd net wag vir iets nie maar net wag omdat dit soms net daar is net by hom is ek bid dat hy deur sy gees aan jou die krag sal gee om innerlik sterk te word Ek bid dat hy jou gees dus o so sal verhelder dat jy kan weet watter hoop sy roeping inhou dat jy sal kan ervaar die heerlike rykdom wat daar in die erfenis is wat hy vir die gelowiges bestem is en hoe groot sy krag is wat hy in jou werk Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Jesus Christus uit die doodheid opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het, hoog bo elke mag en gesag, elke krag en elke heerskappy en wat daar ook as sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom, in die ewigheid. Hy het alles aan Jeshua aan Jesus Christus onderwerp en hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die eklesia van my as, en jou wat die uitverkose is, is van hom. Die eklesia, ek en jy, luister mooi, is die liggaam van Jesus Christus. Die volheid van hom wat alles en almal verval in my en jou as die eklesia as die geloofsfamilie moet die volheid van Jesus Christus sigbaar word dis wat ek in jou lewe inbid op hierdie oomblik dis wat ek in my lewe inbid mag jy dit ervaar mag die gees jou vat in jou net hierdie fyn visie op die nou pad saam met God gee En moogt dit vir jou vreugte wees en nie swaar wees nie. Die Here seën jou met sy tenwoordigheid, met sy intimiteit. In die naam van Jesus Christus spreek ek dit in jou lewe in. Amen.